Hallo, hallo. Ek praat op hierdie manier want vlug ek elkeen in die oog van julle, elkeen in die oë wil kyk. En dankie sê. Dankie. Ek het gister op Facebook vertel het my eerste eksemplare van Seun het van die drukkery afgekom en het was effens louer aan. En dankie vir die goeie wense vir die boek en die mooi woorde en die almal wat die boek wil koop of lees. Ek wens ek kon elkeen van julle 'n handdruk of 'n drukkie gegee het. Ek weet dit klink so effens soetsappig, maar dit is hoe ek voel. Ek is so geseënd. Ek is so geseënd. Ek het gister Seun speel in die jare 80 in Pretoria af, of die grootste gedeelte is in Pretoria. En ek het gister deur Pretoria gaan ry op pad terug hier na Kaapse toe huis toe. En dit was vir my amper soos 'n soort, ek nie melodramaties raak nie, maar dit was vir my soos 'n afskeid. Iets wat afgesluit is. Hoe die stad verander het deur Voortrekkerhoogte, Sunnyside. Onthou julle die Grapevine so eetplek, restaurant, bakkery waar ons baie van ons so daar gekuier het. Bronbergkerk. Ja. Baie dankie weer eens. Ek voel geseënd en daar gaan wel wat bekendstellings wees. Ek sal die datums hier op Facebook plaas in die Kaap en Johannesburg, Pretoria, Bloemfontein. Ja, ek is nou eintlik besig met wat Valiant Swart noem SSP, skaamtelose selfpromosie. Maar ons praat en in liefde en dankie weer eens. Lekker lekker. Bye bye.